Al hoe meer boerderijen skakel oor na digitale bestuurstelsels toe, om ons bietjie meer hiervan te vertellen, gesels ek nou met Ferdy Meyer van die Bureau vir Voedsel en Landboubeleid. Ferdy, baie welkom. Baie dankie, Gerrit. Nou, wanneer ons kyk na bestuurstelsels en digitale bestuurstelsels vooral, denk ek is die gevoel dat het net beskik is vir groot commerciële boerderijen, maar dat is nie die geval nie, nee. Jy wil automatisch denk, dus groot trekkers, dus groot stroopers, groot machine, groot skerms, groot planters. Maar dit is so'n wye veld. As ons net dink aan ons slimfoon, hoeveel meer data het ons tans beskikbaar? Dis die eerste punt. So, daar is soveel technologie wat eindelijk regtig toegankelijk en bekostigbaar is. Die tweede punt is net dat die technologie wat wel waar jy skaal nodig het, waar jy groter planters of groter machine, om daai ekonomie van skaal te kry met jou initiële investering, daai inligting wat ons genereer uit daai tegnologie is van onskatlike waarde ook vir ons kleiner boere. So die data en die insigte wat ons genereer en dit wat ons leer by groot boere kan nou weer afspoel en afwend na die hele bedryf en na kleinboer of grootboer. Nou, wanneer ons na hierdie intensiewe bestuurstelsels kyk, dis baie data gedrewe, daar is geweldig baie data beskikbaar. Hoe maak mens daai sinvolle besluit op 'n bestuurstelsel? Nou, ek sou sê 'n bestuurstelsel is so 'n wye begrip, maar wat hierdie tegnologie nou vir ons bring, is baie meer baie hoër frekwensie van data, verskillende punte wat by mekaar gemaak word wat ons nooit kon meet nie. Byvoorbeeld 'n planter wat nou varierend saad kan toedien. Ons het duisende observasies oor 'n land. So jou besluit op jou bestuurstelsel hang af, skaal speel 'n groot rol. Jou vlakke van wat dit bedryfs vertakkings het jou in jou boerdery. Op die ou einde van die dag, Gerrit, sê ek nog steeds dissipline om data by mekaar te maak. Dit maak nie saak hoe gevorderd jou tegnologie is, as jy nie daai dissipline het om data by mekaar te maak en dan dit te verwerk in iets wat regtig waarop jy jou besluit kan neem. Dis eintlik maar die kombinasie waarna mens kyk. Nou, BFAP het natuurlik 'n data-intensiewe boerderybestuursprogram. Vertel ons bietjie meer daarvan en jy het natuurlik saam met John Deere ook hieraan gewerk, nee? Ja, jy sê dit maar reg. So, ons het 4 jaar terug begin met hierdie program in samenwerking met universiteit in Illinois, Amerikaanse universiteit, Graan SA betrokke, ons noem dit 'n konsortium, Proteïen Navorsingsstichting, Sasol Trust, 'n klomp boere, Stellenbosch Universiteit, die LNR's betrokke, so 'n groot klomp instansies, mense wat betrokke is by hierdie program. En die doel van die program is regtig om die rykdom van data te ontgin wat hierdie masjiene vir ons moontlik kan genereer en dan dit prakties toe te pas om te sê hoe kan ons op die ou einde teweegbring dat 'n boer 'n besluit kan neem of 'n investering kan doen wat wins maksimeer. En dit is waar ons dan ook die projek met John Deere geloods het nou laas jaar, waar ons gekyk het na tegnologie en ons sê in 'n simulasie model en ons hou nou al hierdie boere, ons noem dit 'n tipiese boerdery model vir die laaste 12 jaar sit ons al data by mekaar en ons het nou vir die laaste 4 jaar het ons nou opbrengste en ons het variërende toediening van saad en kunsmis, het ons al daai data begin by mekaar sit en het in 'n tipiese plaas ingebou en gesê as jy nou sou investeer in die tegnologie wat dit jou toelaat om hierdie variërende saad en kunsmis byvoorbeeld oor 'n land toe te dien en dit optimaal te doen, want ons het nou winsmaksimerende funksies gebou uit al hierdie data uit, want ons het nou magdom van data. Ons het nog baie planne, ons werk nog aan baie vraagstukke in hierdie program met baie verskeidenheid van rolspelers wat daaraan deelneem. So ons is baie opgewonde oor dit wat dit ons nog daaruit kan leer.